van Suid-Afrika se geliefde sangers en liedjie-skrywers Lize Beekman het onlangs haar nuwe album bekendgestel en is geïnspireer deur die liefde. Ek kan dit doodgewoon skryf vir jou die bladsy wys, dan staan dit swart op wit, my hart in woorde en ink. Dit is my so geweldige proses elke keer, van die skryf, die skep van die goed, tot by die verwerkings doen, en dan die opneem en dan daai uitkom by die eindproduk. Hoe sê dit is soos 'n swangerskap, maar dit is omtrent 9 maande. En dan is die kind nou en dis wonderlik. Ek dink dit verander nooit. Die album het splinter nuwe liedjies en 'n paar van haar ouer treffers op, as ook 2 bonusnitte. Daar is veral een liedjie wat haar na aan die hart lê. Die titelsnit Ek het jou lief was my geweldige proses om te skryf, en dit was oorspronklike opdragwerk wat ek gekry het om te doen. Maar en dit sluit vir my aan by 'n vriend van my, Reino, wat vir my briewe skryf. En hy het vir my in 'n brief geskryf, alles is reeds gesê, daar is niks niets onder die son nie. Elke woord is al gebruik en sommige is opgebruik. Maar meeste sinne is al gedink en bepraat en baie is al geskryf. Maar genadiglik, selfs na dekades en eeuwe, het 'n sin soos Ek het jou lief nog nooit trefkrag verloor. Ek dink dis lank al so, ek dink dit oor en oor, en sou jy naby kyk, sou jy dit lees in my boek, sonder uitroep. Al die liedjies op die album het hy self geskryf en ook die produksie daarvan hanteer. Maar kyk, ek het toen nou gekies om amper al die hoede op te sit met hierdie CD, en ek is nie altyd seker hoe ek het doen nie, maar ek het die liedjies geskep, so dan, as liedjieskrywer is jy naby aan dit, en ek dink daarom ook altyd die kriweling op die maag as hy na die dag klaar is en die wêreld moet in. Jy het ook gebruik gemaak van viool en cello, hoekom hierdie spesifieke instrumente? Omdat ek het nog nooit op 'n vorige album van strykers gebruik gemaak nie. Ek hou daarvan om met elke nuwe album met iets niets, nuwe elemente in te kom. En daar's solo, so solo viool, daar's solo cello, maar dan sou ook wat ons groter gegaan het in soos 'n hele ensemble en tot by 'n groter klank van 'n orkes. By die bergrivier se mond kan ons ontmoet. Kom pad langs en wes en stop by die kus. Ek is daar met liefde, fiesta, snoek op die tyd. Lize het besluit om die album op te dra aan Christa Steyn, haar musiekmentor, wat van die heel begin af deel was van haar sangloopbaan. Christa het ek ontmoet toe ek 16 jaar oud was. Van daai dag was Christa deel van my lewe. Dit was as gevolg van haar wat ek op die oomblik musiek gaan studeer, en nie grafies nie, ek sou grafies gaan studeer. Sy het my omgepraat om die musiekrigting te gaan, en sedertdien het ek altyd my nuwe liedjies vir haar kom speel, en sy het raad en leiding gegee, sy het my aan die hand groot gemaak in my loopbaan. Sy is my musiekma.